weer de... En ek het nie nou nog wel goed gewees nie. Ons het tweede aand laas bezaad gehou. Wat die hier gister gedoen? Moet die versie vraag. Ek het hier een koffert in my hand. En dit is heel moeilike kindse. Dat ek hier sy achtergrond vertel. So drie bezaars gelede. Kom een vrou by my, sy sê vir my, moet my nie hier nie afkondig nie, by die bezaar. Ek sê, wat moet ek vir jou doen? Sy sê, kondig asjeblief af, ek het my R100 verloon. Of daar nie iemand is wat het daar opgeter het. Ek sê, ja, hier het my gatsak uit. Hierso sê, iemand het om klaar gebring wat u jok is. Nou wil ek toch sê, iemand het een geldkie verloor, en is heel moeilijk een kind wat het verloor het, want is op die gras opgeteel. Nou wil ek net hoor, is daar een kindkie wat hierdie geld verloor het? Maar jy sal van my moet kom sê, hoeveel dit is? Ek het ook al gekend, maar ek kon die boeie sê nie. Is daar een van jylle wat geldkie verloor het? Jylle is dan eerlijk hoor. Ek sê vir jylle, ek dank die Heere vir jylle. Daar is net so wonderlik soos eerlijk. Goed, is daar een van die mamas? Een van die mamas wat iets verloor het. Ek praat nie, het jy iets verloor? Niks. Is daar een van ons papas wat iets verloor het? Wel, dat denk nie vir my, dis jylle nie, ons vind in die kantoor, hoofdlik nog so 3 dae, en kyk of daar iemand van die gemeenskap is, dat ek kom haal, want hier is ons geldkie in, anders gaan het een skenking wees vir die bezaar. Nee, ons maak dit so. Dankie, Julie, baie, Julie. Goed, Julie moet om daarna kry. Dan wil ek ook net gauw sê, ons het so paar afkondigings. Dankie Julie, as ek oor, kom ons sê teen dinsdagmiddag 1:00 nie opgehuis is nie, dan is dit bizar geld. Dankie. Kinders, die van julle wat vandag nou hier is, ons het nou vanavond ons die groot aan, wat daar sê ons sien op bladsy 2, vanavond is dit Clarice and the Rainbow Kids. Nou, daarom is ons kindertjies vandag maar min, maar ons wil met julle so reel, dat as julle, as ons klaar gesing het, dan gaan julle hier by die kerkkantoor uit, grip vir julle een stoel, en dan gaan julle met die kerkhou daar om Erik se wit tent. Om Erik daar by die tennisbaan te staan, jou tent, gaan julle nog morgen kom aan, nee. Maar in elk geval, dan gaan julle vir julle stoel, en dan het julle vanochtend in julle konversasie op julle kinderkerk, daar in die wit tent. Dan het ek ook in volgende afkondiging, Potie en Annette, waar sit julle twee vandag? Potie en Annette, hier net voor my, staan op die kop. Daar sê. Potie en Annette is hier sedert die, voor die afstichting al reeds in julle hier gewoon, nee. 13 jaar so is voor die afstichting. Maar Potie en Annette, hulle het vir my verskrikkelijk baie beteken met ons bediening daarboe by die Hielendui hospitaal of aftreekwoord. Nie die lifestyle beleids nie, die alleen, daar het ons kerk gehou vanaf 2007 tot einde 2017, soos 10 jaar lang. Maar ons wil vir julle twee sê, baie dankie vir julle 13 jaarse diens. Ons gesaam met julle ook dier wonderlijke mooie tye, ook moeilike tye, maar hulle kweekies van huis nou 7 dame toe. Soos wat het al met ons gebeur is, ons ouwe word en al hoe meer hulp nodig het, en Potie en Annette, ons kan net sê, ons prijs die julle vir julle twee, en ons weet julle behoort dan. En hy sal vir julle sorg, hy sê julle pad vir julle moet gelijk maak. Baie dankie vir wat julle hier gedoen het, met al die dienst wat julle ook hier geleer. Fred en Marinda Kombrink, ach nee, Fred en Marinda Kroep, hulle het ook verhuis, hier so by donderdag gelaai en vrijdag gerei, maar ons het nie van die verlede week tot ziens gesê nie, ek weet nie of hulle ook hier was nie, maar wat ek wil sê is, dis vir ons wonderlik om nie by mense in te nooi, maar is ook vir ons zwaar om van julle soms by tye afskeid te neem. Maar geliefdes dan, ek is amper klaar, ek wil ook sommer dan oor die bezaar kom. Dan weet julle, een mens het nie woorde nie. Ek denk julle allemaal het nie woorde nie. Wat so, as ek nou vandag vir julle so vraag, wat het julle beleef, dan dink het so ons omtrent allemaal 5 of 6 van die selfde woorde gesê. Maar ek dink ons moet vanochtend sê, kerels, dames, vrouwe, manne, kinders, niks van dit is vanzelfsprekend nie. Ons het soveel getuienisse gekry, ons het soveel dankbaarheid gekry, ons het soveel erkenning gekry. En ons kan net inderdaad vir God sê, baie dankie vir wat hy hier gedoen het,
En vir elkeen van julle wat hier was, of jy nou voor die tafel gestaan het of agter die tafel, ons verwerf julle sê baie baie dankie. En as julle by enige van ons personeellede verbystap, Judy, en waar's daar ander vrou wat soms hier rondskoop? Waar is Dorrie? Dorrie. Ek sê jy moet so opkom laaste familie. Dorien en Judy en die werkers hier, swartwerkers, ingehuurde swartwerkers, lidmate het hier al vir weke lank gewerk. Nou wil ek vir u sê, geliefdes, ons almal weet, die wat u wat verstaan hoe gemeente werk, u weet, dit kom nie vanself my kinders. Daar's offers wat geoffer word, daar word tyd geoffer, daar word goed geoffer, daar word geld geoffer, daar word gawes beskikbaar gestel. En weet u wat ons opbrengs? Ons het nog so een rekening wat ons nie weet wat dit gaan wees nie. Ons skat dit kan so onder by R12,000 wees, wat ons nog moet uitbetaal. Ek sê ook daarom, Judy, so somme maak so. Dan sê op, dan sê af, dan sê op. Maar ons het verlede jaar het ons R250,000 wins gemaakt. Die jaar voor dit het die R252,000 wins gemaakt. Jy het hierdie jaar gemaakt, net oor die R300,000. Net vir die Heere sê, baie, baie dankie. Dis harde werk, wederlandse beplanning, och, en so sware mokke te gaan skiet, maar ja. Waar is hy wat ons samengekoud het? Nee, die feesttafel sê ons, is 9 mans wat daar gewerk het, tenminste, met natuurlijk een klomp vrouwe, maar eerst was ons net 9 mans, en toe die vrouwens achterna hoor, ons het gaan jank op hulle op deelneem. Nee, ach, weet, hier is net eenvoudig van. Ons gaan vir die Heere dankie sê. Ons doen dit in die vorm van een geloofsbelijdenis. Kom ons staan. En ek wil amper hier sê dat ons hier die geloofsbelijdenis soos een oorlogskreet vanochtend kan uitpraat en vir die wereld kan sê, dis in wie ons geloof, hy is die rede waarom ons gemeente van Heere Jesus Christus is. En dan bly die staat, ons gaan 2 liedere sing, 1 voluit, en dan gaan ons so bykies stil net onderbreek, voor ons by die 2e lied kom. Maar kom ons terug saam. Waar gaan jy nou mee? Oor die sangvang, die muziek op ons. Kom ons terug saam. Oor die dierbare Here, ons God. Ons weet, ons is altyd in die teenwoordigheid. Here, of ons nou daarvan hou of nie, ons weet, u kyk vir ons. En Here, dit is soms sleg as u sien wat ons na kyk. En is soms sleg as ons daaraan dink dat dit wat ek nou gesê het, hoop ek nie, het die Here gehoor nie. Maar Here, u sien ons, u hoor ons, u weet wat ons doen, u weet wat ons dink, u weet wat ons praat. U ken ons harte, Here, u ken die kortsluitings in ons harte, u ken die invloed van die sonde, u ken ons swakhede. Maar ag Here, u weet, elkeen van ons kan ek omtrent sê wat vandag hier staan, is hier omdat ons vir u lief het, Here. Ons het vanoggend ook gekom naar die dankbaarheid en naar die liefde toe met u te kom bewys. En ons wil vir u dankie sê, Vader, Seun en Heilige Gees, dat ons die voorreg gehad het om vrydag aan voor 'n klomp mense iets te demonstreer van die hartelikheid en die liefde en die toewyding wat daar in ons hart en ons lewens teenoor u is. So Here, ons kan vir u sê, ons is lief vir u, maar ons weet ons is nie volmaak daarin nie. En daarom wil ons vanoggend vir u sê, Here, hoor dit as 'n loflied van die kinders. As ons oud en jong vanoggend bely en hardop ons geloof opsê, en ons sê dit in die volgende sin en sê dit saam met my gemeente, ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is in die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel
die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. En Here, dis die inhoud van ons geloof. Maar dis ook die riglyn vir ons lewe. Maar een van ons geleer dat wanneer jy hierdie belydenis opsê, dan is dit u wens, dis u begeerte dat ons u Here sal lief hê met ons hele hart en met ons hele siel en met ons hele verstand en met al ons krag. En dat ons mekaar sal lief hê soos wat ons onsself liefhet. Here, baie dankie vir die werking van u Gees. Dankie vir die manifestering van liefde. Dankie Here vir aanbidding. Dankie vir wonderbaarlike wonders wat ons hier beleef. Ons wil aan U die lof en die eer bring. En ek weet Here, U wil die gemeente seën volgend. En U seën die gemeente, elkeen oud en jonk, met die woorde, my kind, ek gee vir jou vandag my genade. En ek gee vir jou my liefde. En ek gee vir jou my barmhartigheid. Ek verseker jou daarvan. En U is die Vader, die Seun, Heilige Gees. U stort dit oor ons uit. En die antwoord, geliefdes, amen. Amen. Kom ons sing hierdie volgende lied. Is so 'n bietjie teen die atmosfeer in die melodie, maar u sal baie vinnig opteel. Kyk 'n bietjie na die baie besonderse woorde. Dink maar vir die vlaggie weg, maar kom ons geniet dit. Dis pragtige, pragtige woorde. Kom ons sing. En ook dan nou, Here, as ons die volgende lied sing,
vir ons dit in opreg net sing. Want U maak die verskil in alle omstandighede. Wat U graag wil bereik. Amen. Kom
Ons lees in Handelinge 2. Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, nou weet julle wat was die Pinksterfees, want onthou, ons koppel die Pinksterfees aan 'n Nuwe Testamentiese gebeure. Sê ons, Pinksterfees was die dag toe die Heilige Gees gekom het. Maar jy geweet dat Pinksterfees al vir eeue voor dit alreeds gevier is in die kerk. En dit het toe nie baie met die Heilige Gees te doen gehad nie. Dit was 'n baie besonderse fees op Israel se kalender om juist uit alle oorde en alle rigtings by mekaar te kom, en hulle het dit genoem die Pinksterfees of die sewe week fees of dan die Oesfees. En hulle het by mekaar gekom dwars oor die hele Israel en dwars oor die wêreld eintlik om aan God die eer te bring vir die oes wat ingekom het. Nou sommer net so skuins aan die kant Nampo, is dit nou ook wonderlik dat ons ook Pinksterfees vier, want dit sou dan ook per se beteken dis die inbring van die eerstelinge van die oes en die eer wat aan God gebring word vir die oes wat gelewe is. En ek weet nie of julle weet nie, maar luister 'n bietjie hoe praat die Bybel. Weet julle dat ons te midde van of ons dat ons in die middel van 'n wonderwerk is? Weet julle dit? Weet julle dat ons gebid het verlede dat die Here dit gegee het, nê? Nee, dit weet ons al. Maar weet jy dat die boere laat geplant het? Baie goed. En ons sien 'n wonderwerk rondom ons in hierdie pragtige Vrystaat afspeel, want daar's gebid en daar word steeds gebid, Here, asseblief hou die ryk terug. Wanneer moes dit gereed het al? Wanneer begin die eerste ryk in die Vrystaat? Sê gou. 15/23 April. Dit was die normale kalender. En die boere sal dit ook vir jou sê. 15 middel April, net so oor die middel van April. Ons het vroeë jare, het ek in Ida altyd ons jeugnaweek gehou, 15 April, en wat ek vir jou sê, dat het op daai naweek so ry dat ons nie met 'n minibus van die een kant oor die grasperk kan ry tot by die gebou om ons moet op te lei. Soos hy staan en gly. Punt wat ons maak is, ons is in die middel van 'n wonderwerk, en ek vra vir jy, as jy na die milies kyk en na die sonneblomme kyk, dink aan hoeveel boere en ons saam met hulle bid dat die Here asseblief die ryk moet terug. En hy doen dit. Dis besig om te gebeur, die oes is besig om ryk te word. So, geliefdes, weer eens 'n wonderwerk. Nou ja, Pinkster, dis dan die oesfees, en nou kom word dit dan Pinkster genoem in die Nuwe Testament met die uitstorting van die Heilige Gees. Wat sê julle, wat is die koneksie daar? Wat is daar 'n koneksie? Die inbring van die oes, die oesfees. Ja, inderdaad. Pinkster in Handelinge 2 beteken dan tot vandag toe die inbring van die oes wat God self op hierdie aarde insamel vir sy koninkryk. En daarom is dit ook oesfees. Pinksterfees. 3000 mense in enkele dae en daarvan veel meer duisende tot so mate dat ek en jy vandag nog hier sit. Ek het nou baie gesê, ek lees graag vir julle. Hier staan. Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle allemaal op een plek by mekaar. Dis nou so 120 gelowiges, bang, benoud. Skielik was daar 'n geluid uit die hemel, soos van 'n geweldige stormwind, en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien, wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het. Almal is met die Heilige Gees vervul en het in ander tale begin praat soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het om onder, luister baie mooi ook, sy lyding te doen. Nie sommer net nie, maar onder sy lyding. Dan staan hier. Daar het godsdienstige Jode uit al die nasies onder die son in Jerusalem gewoon. Toe die mense die geluid hoor, het 'n groot skare saamgedrom, en omdat elkeen gehoor het hoe daar in sy eie taal gepraat word,
het hulle nie geweet hoe hulle dit het nie. Verras of verbaas sê hulle toe, die mense wat daar praat, is toch allemaal Galileërs. Hoe hoor elkeen van ons dan sy eie moedertaal? Perse, Mediërs, Elamite, sowel as die inwoners van Mesopotamië, Judea en Kappadosia, Pontus in die provinsie Asië, Frigië, Pamfilië, Egypte en die hele en dele van Libië, om Sirene, mense uit Europa, uit Rome, Jode sowel as heidene wat die Joodse geloof aangeneem het, Kretensers en Arabiere, ons hoor hulle in ons eie taal praat oor die groot dinge wat God gedoen het. Hulle was allemaal verbaas en in die veld geslaan. Partij het van mekaar gevra, wat kan dit toch beteken, waar partij het gespot het gesê, hulle is dronk man. Kom ons sê goed vir mekaar, theologisch kon het gewees in twee goed. Een spraakwonder, of dit kon gewees in een hoopwonder. Fantastische gebeurtenis. Petrus staat op, Petrus lewer 'n preek uit die Bybel uit. Sy eerste preek wat hy dan eintlik wat opgeteken is. En dan staan daar geskryf van raai gou saam met my dan nou na vers 37 toe. By die ander hiervan, Paulus wat hulle verduidelik wat hier aangaan, is die mense diep getref. En het hulle vir Petrus en die ander apostels gevra, wat moet ons doen broers? Toe antwoord Petrus hulle, bekeer julle. Doen gewoon regtig op die man af, sonder twyfel, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus. Dan sal God julle sondes vergewe en sal julle die Heilige Gees as 'n gawe ontvang. Wat God beloof het, is vir julle en vir julle kinders en vir almal wat daar ver is, vir almal wat die Here ons God na hom toe sal roep. Maar nog baie ander, met nog baie ander woorde, het Petrus getuig en hulle aangespoor. Laat julle red tussen hierdie ontaarde mense uit. En dan staan hier in die vers. Die wat sy woorde aangeneem het, is gedoop. En onthou die 3000 mense is op daardie dag by die getal van die gelowiges gevoeg. Hulle het hulle heel hartig toegelê op die leer van die apostels, die onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltyd en die gemeente. En nou weer saam by 1 Korintiërs 13. 1 Korintiërs 13 wat hier ek geloof goed ken, dan wat ek en jy ek self ook gegeen. Vers 1. Dis op bladsy 228 in die Nuwe Testament. Nou wys ek julle wat nog die allerbeste is. Nou luister goed, luister goed. Paulus weet dat die gemeente in Korinthe onder mekaar beklei. Die topgemeente van die Here Jesus beklei en kompeteer onder mekaar oor wie die beste gawes het. Nou sê Paulus, kom en wys vir julle wat is die beste gawe. En ek gaan dit weer die Pinkster sê, maar ek sê dit vandag weer vir julle. Weet jy, ek het familie wat in kerke, wat lidmaat geword het by 'n ander kerk. Van die name noem nie, want ons is nie hier daarvoor nie. Maar wat opvallend was, is dat daar geweldige druk op hulle was om byvoorbeeld in tale te kan praat. En ek sê dat hier ons is op band en ons gaan op YouTube en daardie mense het verstaan en dis verkondig dat as jy met die gees van die Here vervul is en as jy kind van God is, dan moet jy dit kan bewys. En jy bewys dit deur dan in tale te praat. Prys die Here vir die gawe van spreek in tale, want dis ook nie ding ek gaan die spreek in tale enigstens dit belemmer nie. Maar daardie familie van my en baie ander wat my pad intussen gekruis het, het letterlik nagte deur gebid en daardeur geworstel en gesê, Here asseblief, gee vir my die gawe om in tale te kan praat, want dan kan ek die mense oortuig dat U my gered het. Maar weet julle wat? En vir my is dit belangrik. Ek het nog nooit iemand tegekom wat 'n nag deur gebid het vir die beste gawe. Namelijk die gawe van die liefde. Ons kry dit, ons oefen dit, ons
wen vandag, môre verloor ons, oormôre slaap ons, daarna drie dae agter mekaar verloor ons. Maar weet jy wat, ek het nog nooit 'n gelowige of 'n predikant teëgekom wat eenvoudig bid en smeek, Here, gee my die gawe van hierdie liefde nie. Kom ek lees dit saam. Nou wys ek julle nog die allerbeste. Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie, het ek 'n stuk klink in metaal en 'n galmnis in Baal geword. En ek sê vir my prediker en vir jou as getuie, jy maak net geraas. Hy sê, al het ek die gawe om God se boodskap te verkondig, en ek ken al die geheimenisse, en ek besit al die kennis, en al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Al deel ek al wat ek het aan ander uit, en al gee ek my liggaam prys, om my daar te kan beroem, maar ek het geen liefde nie, waar dit my niks. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, die liefde is nie afgunstig nie, is nie goed praterig nie, is nie verwaand nie, dit handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie lig geraak nie, hou nie boek van die kwaad nie, dit verbly hom nie oor onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid, dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Is daar nie 'n paar vroue en manne hier, wat daai boekietjie wat jy nou al so oor die jare byhou, moet jy nie daai boek nou maar onder die bed het daar nou verbrand nie? Daai boekie van kwaad, daai boekie van herinneringe, kom ons lees verder. Hy sê, die liefde vergaan nooit nie, maar die gawe, luister mooi, om God se boodskap te verkondig sal verdwyn. Die gawe om ongewone tale en klanke te gebruik, dit sal opbou, en die van kennis sal uitgediep word. Want ons ken maar gedeeltelik, en ons verkondig God se wil maar gedeeltelik, maar wanneer die volledige kom, sal wat gedeeltelik is uitgediep wees. Toe ek 'n kind was, ons ken dit, toe ek gepraat soos 'n kind, en ek het gedink soos 'n kind, en ek het geredeneer soos 'n kind, maar nou dat ek 'n man is, is ek klaar met die dinge van 'n kind. Nou kyk ons nog in 'n dobbe spieël en sien 'n meiselagtige beeld, maar eendag sal ons alles sien soos dit werklik is. Nou ken ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek dit volle ken, soos God my ken volle ken, eendag. En nou, geloof, hoop en liefde bly hierdie drie. En die grootste hiervan is die liefde. Die liefde. Geliefdes, ek wil nie op hierdie kans staan en bla bla nie. Maar weet jy wat? Donderdagoggend in Hemelvaart het ek 'n geleentheid gehad, gaan oor my nie. 'N geleentheid gehad om my maatskappy te gaan hemelvaartsdiens hou. En ek deel dit met julle vanoggend nie oor my nie. Maar toe ek Vrydag aand met iemand in daai maatskappy uitpraat, besef ek, maar ek moet dit met julle ook deel. En die Here gee vir ons drie vrae. Daar's dit wat nou, ek dink dis binne die bestuurswetenskappe. Wat hierdie drie vrae nou deesdae, of dat die deesdae dalk al lankal, ek het dit nou eers ontdek. Maar is daar drie vrae wat 'n mens vir jou en jou maatskappy baie gereeld moet afvra, en jy kan hierdie drie vrae vir jouself in jou eie lewe ook vra. Hulle sê, as jy vir 'n maatskappy vra, wat doen julle? Dan sal 100% van die ouens jou vertel wat hulle doen. Een ou sal vir jou sê, ons verkoop motorkarre. 'N ander persoon sal vir jou sê, ons vervaardig klere. Iemand anders sal sê, ons doen auditering, en so kan ons aangaan. So hulle reken, die maatskappye behoort en sal amper 100% vir jou sê wat hulle doen. Maar die tweede vraag is, hoe doen julle dit? En dan sê hulle,
dat die arbeiders, die werknemers, sal nog wel sukkel om dit vir jou te vertel, maar een redelike presentasie sal vir jou kan sê hoe hulle dit doen. Met ander woorde, wat onderskei hulle van ander maatskappye? En ek sou ook dan kon sê, wat onderskei ons dan ook byvoorbeeld as individue, as gemeente, noem het op. Maar die derde kardinale vraag, en dit kan ons van onszelf ook vraag, en gaan het nou nie toets, is die, nie die what, of die how, nie, but the why. Why are we doing what we are doing? En in een reken, bijna niemand kan vandag vir jou sê, hoe kom hulle dit doen? En ons kan vandag ook, geliefdes, as een gemeente vir onszelf afvraag, hoe lyk ons what, hoe lyk ons how, en hoe lyk ons why? Want as ons dit so vergeet, dan is ons eindelijk maar net bezig, en luister mooi, jy is in die term baie hoor in kerkelijke kringe, dan is ons net bezig met maintenance. Ons is net bezig met instandhouding. Dat is geen verdere visie. Nee, dat is geen verdere roeping nie. Ach, ons gaan maar aan, doet er maar voort en kyk hoe lang ons nog op bestaan kan maak. Maar, kom ek antwoord vir jou. As ek dan vir julle moet vraag, wat doen ons? Dan sal ons ons een klomp goed kon opnoem. En as ek vir julle moet vraag, hoe doen ons dit? Dan hoop ek julle die antwoord gereed om te kan sê, die Heer het vir ons gesê, wat ons moet doen, luister mooi, die wat lê daarin, dat ons ons verhouding met God, op so manier ons geloof met hom, so moet uitleef, dat dit deur liefde tot dade sal oorgaan. En dis hoekom ons actief is. Dis hoekom ons soos een meernes is, van activiteite en van beweging, omdat ons graag die geloof wat ek met die Here beleef, die kostbaarheid van my verhouding met hom, omdat ek dit wil uitleef deur liefde, dat dit kan oorgaan tot dade. Weet jy wel, die wat. As ons vraag, hoe doen jy dit? Dan het die Here al voor die afstrikking vir ons gesê, hoe ons dit moet doen. En hy het gesê, jy wil dit doen, die in eerste termen van jy, dit blijf vir my afgryp. Hy sê, jy wil dit doen met uitnemendheid. You must do it with excellence. En net voordat hierdie gemeente gestig is, was ek by jou ons Mara Telers Vereniging se jaarlikse diner, en ek het vir hulle eredienst gehou uit genade, en ek klom goed daarmee saam, en toe besef ek toe by hulle diner sit, en ek dink in termen van die excellence van hierdie ras, die excellence van die manier waarop hierdie ouens is wat hulle is, toe ons ook besef, dis wat God hier wil doen. En as ek terugdink aan die bazaar, kan ek vir jouself vra, was dit met excellence? En ek sê, prys die Here, ja. Een volgende punt oor die, hoe ons dit moet doen, is ons moet doen, luister mooi, met een openness, met een openheid. Jy moet hierdie waardes bou, ons moet dit heel net ook toets. Een openheid wat sê, ons hier, luister die eerste plek, asseblief geliefdes, jy mag ek nooit laat val. Maar ons luister die eerste plek met een openheid na wat God sê. En vanochtend toe ek het Ida ook gesels oor die finansies en sikker dinge en oor die bazaarse opreis, toe sê van Ida, weet wat, ons moet as gemeente weer kom waar ons eindelijk was, en dit is, ons doen wat ons doen, as God sê ons moet dit doen. Dan is ons een geloofsgemeenskap wat in geloof leef en handel. So dit is een openheid tot God, al is dit ook mooi, een openheid tot mekaar. Iemand bel my gister, en Chris bel my gister, Chris, ek sit nie in die spot nie. En hy sê, my lester, die bazaar is wonder, maar ek het so 2-3 gedagtes wat ek met jou wil deel, en sê, sê dit vir op skrif, want jy is deel van die openheid, ons luister na mekaar, en ons maak dit nog beter, nog mooier. Hoekom? Terwille van die Here. Die derde manier waarom, of waar, hoe ons dit doen, as het gaan oor die wat en die hoe, dat is die derde manier van die hoe, is commitment. Verbindings. En ek wil vir u sê, geliefdes, as dit nou hoe ook al, ek weet nie wat die Here met ons allemaal geloof nie, maar ek wil vir u vandag sê, julle commitment, prys net die Here voor u.
hier is 'n man hier tussen julle wat regtig lei aan 'n identiteitsprobleem. Hy het 'n krisis. As ek hom sien en staan met 'n rooi hoedjie en pannekoekbak, dis nie vir ons. As ek hom weer sien en staan met 'n rommel verkoop en geld tel, en as ek my oop weer oopmaak en staan weer met 'n rooi hoedjie, dis nie vir ons 'n pannekoekbak. Waar wil jy wees, broer? Kommitment. Dis hoekom die kerk van die Here Jesus nog bestaan. Want geliefdes, as die Gees van die Here nie vir jou en vir my 'n openheid gee nie, en as die Gees van die Here nie vir ons lei tot excellence nie, en as die Gees van die Here nie vir ons kommit nie en ons verbind nie, dan sê ek vir u, kan ons nooit ooit op mekaar reken nie, en die Here ook nie. En dan ek het jy die cheek om op die trap te sit en sê, Here, hoe presteer jy jou nie aan my nie? Die Here sal ons antwoord en sê, omdat ek agterkom, jy steur jou nie aan my nie. Ek vertel in die naam, so by Vrydag vertel ek vir iemand van die boer, die predikant het verskriklik gesukkel om met hierdie boere afspraak te maak. Dan sit die verskoning, dan sit daai verskoning, jy weet, bees gekoop en lorry gekoop en trekker gekoop en 'n nuwe vrou getrou by te begin. En hy kry toe gelukkige afspraak met die boer om hy sy gesin en toe hy na die boer se plaas toe ry, so op pad na die boer se huis toe. Toe sien hy die mens, maar hier staan hy om in die lande werk. En die predikant stop net daar, hy is hier met sy blikskoene by die kleid en na die predikant toe, ag na die boer toe, en toe kom, toe sê hy, oom Piet, ek wil hom net sê, ons het 'n afspraak, is dit nog reg met oom? Oom sê vir hom, broer, ek wil hom net vir jou regtig sê, ek is verskriklik jammer, die tannie en die kinders is by die huis, maar ek het nie tyd nou nie, ek sal moet hier aan gaan, ons vir hierdie stuk werk klaar kry voor die son sal. Hy dominee sê, dominee, hy sê van broer, is reg, kom ek dit sommer saam hier by die trekker. En hy sat daar saam met die oom en hy sê vir die Here, Here, jy kan ons nou sien wat hy aangaan. Jy kan ons nou sien dat oom Piet nie vir jou tyd het nie. Ek vra nou vir u, moenie meer met hom tyd maak nie. Hulle sê oom Piet was voor die dominee met die plaashuis. Geliefdes, kommitment, openheid, excellence. En nou die why? Waarom doen ons dit? Wat is die why? Hoekom is ons kerk van die Here Jesus? Hoekom kom jy elke Sondag kerk toe? Hoekom gee jy dankoffer? Hoekom offer jy op? Hoekom is jy deel van die getuienisstaat van die kerk van die Here Jesus? Want ons het 'n roeping. Ons het 'n goddelike roeping en dit is gaan na al die nasies toe. En gaan verkondig my evangelie. En bring mense tot redding. Bring mense tot die lig. Nou as jy op die bord kyk, kan ek nou vandag vir jou vraag. Kyk 'n bietjie na die maatskappye wat se kentekens op die bord is. Ek dink dit sou vir ons almal maklik gewees het om te vra, wat doen hierdie ons? Ons sal dit almal kan antwoord, né? Nee. Doppers, is die prys van. Dit sou net moeilik gewees het om te vra, hoe doen hulle dit? Want hulle sal van mekaar verskillend weet dat sy altyd mooi wat om te antwoord nie. Maar ons sou dan kon probeer weer te sê, wat beleef ons? Maar as ons vir hulle moet vra, why? Dan gaan ons nie kan antwoord nie. Miskien nie. Want onthou, geld is nie 'n why nie. Is nie 'n antwoord op 'n why nie. Geld is die vrug van why. Verstaan jy? En nou kan jy vir jou eie lewe vra. Jy kan jou eie huwelik vra. Wat doen ons? Hoe doen ons dit? Waarom doen ons dit? Hoekom is ons getroud? En so. Kan jou eie lewe, jou eie konteks daarmee ontwikkel. En nou kom ons by die punt. Op Jeffreys Bay, en jy moet asseblief nie dink, ons gaan vir die see kyk nie. Ek weet nie of jy die see gesien het nie. Ek dink nie ek nog gesien nie. Op Jeffreys Bay het vra vir die Here, Here, hoe keer 'n mens die negatiewe stroom binne die kerk, maar ook die stroom na buite? Here, 'n mens hoor so dikwels, dit hoor my, ek sê dat op die moderame vergadering, hier om die dagbestuur van die moderame, nou maak ek my belangrik, hy kon, ek is dom. Maar ek vra baie keer op die vergaderings, watter ander maatskappye vertel van die wêreld hoe swaar hulle kry? Verstaan jy? Die kerk waarin die meeste van ons dan lidmate is, vertel vir die wêreld nie hoe goed is God nie, maar ons vertel van
dalende mate. En ons vertel van sekularisering. En ons praat van kom ons noem individualisme. En ons praat van finansiële swaarkry van gemeentes. Maar ons vertel nie vir hulle wat die Here doen nie. En ek het 'n al hoe groter wordende probleem daarmee. Ons weet geliefdes, daar's nie vandag 'n plattelandse gemeenskap wat nie swaar kry nie. Want daar's 'n ontvolking en daar's misdaad en daar's infrastruktuur wat in duie stort en so kan ons 'n klomp goed opkom. Maar ek wil vir die Here vra, Here, hoe gaan U en ons dit keer? Hoe kan dit wees dat as een ek oortuig is van God se genade en God se krag en sy betekenis in ons en julle doen wat julle doen met excellence en met openheid en julle doen dit met verbintenis, hoekom gebeur dit dan dat mense nogtans uitloop en sê hierna toe kom ek dood hier terug? Dit sê die Here vir my. Gaan kyk in Handelinge 2 en gaan lees 1 Korintiërs 13. Ek sê vir u geliefdes, die gemeente in Handelinge was totaal en al getraumatiseer en totaal en al ontwrig. Kom ek vertel vir jou, hulle het nie mooi geweet wie is die Here Jesus nie. En daar langs die see van Galilea kom daar 'n snaakse oproep, volg my. Ja, wat is die voordele? Hoe lyk die pensioenskema? Wat sy inkomste het ons? Wat gaan ons verdien? Hy sê, maak nie saak, volg my. Mense wat hulle lewens, hulle beroepe, hulle families, hulle vriende opoffer en agter hulle wat die aanloop wat hulle nie eens ken nie. En hulle waag dit om agter hom aan te loop en nie hoe gemaak nie, binne 3 jaar hoor hulle die opdraad van die dood. En hy sê vir hulle, ek gaan sterf. En hulle onderbewussyn het hulle verstaan, hy is die Messias, hy is die nuwe Israel koning, hy is die redder van die wêreld, hy gaan Israel van sy juk bevry, en so meer. En nou hoor hulle, hy gaan sterf. Hulle hoor al hoe meer hulle om doodmaak en hulle gaan doodmaak, en nie net verhoor nie, maar ook vermoor. Mense, hoe voel dit? As jy jou lewe opoffer vir 'n leier, en jy gee jou alles vir hom, en dan kom staan en doodgaan. Dis traumaties. Maar ook nie hoe gemaak nie, teen hulle verwagtings in, en onthou nou, geliefdes, daar baie teorie rondom, maar die lekkerste daarvan is, die disippels het nie eers die dood verwag, die opstaan het die dood verwag nie, en daarom kon hulle dit ook nie versinnebeeld, of feit nie. En die staan hier die dood het op. Kan jy die trauma beleef? In rou, in smart, ons leier is dood. Baie mense het ons gesê, hy is die psikopaat. Baie het gesê, hy is die grootste leenaar onder die son. En die gebeurde, hy is dood. Nou sê jou pa en jou ma, jou vriende en allemaal vir jou, sien jy, ons het jou ons gesê. Hoe kan jy daar man vertrou? Jy ken hom nie eers nie. Daar sê, hy is nou dood. En nou hoor jy, maar hy is lewend. En 40 dae daarna, luister baie mooi, stap jy op 'n oggend by die oospoort van Jerusalem uit, die van die wat saamgaan, dan die Here geliefd, dis 24 mense uit die gemeente, plus 10 van buite, vriende en familie, gaan saam Israel toe. Kom ons sê dit ook op, nou stap jy uit die oospoort uit, in die Kidron Vallei in, teen die Olyfberg, uit, tot in die tuin van Getsemane, want hier bid ons in die oggende. Hier ons van die tyd, hier is ons saam met die Here Jesus, hier beleef ons koinonia, hier beleef ons die intimiteit van God, en skielik kom daar 'n wolk in die hemel, en hy vat weer hierdie Messias weg. Ek weet nie geliefdes of nie ek, en of ek self die intensiteit van hierdie trauma beleef of ontdek het nie. Nou vlug hulle na die boortrek toe, gaan sit in die boortrek, en daar wag hulle, luister waarvoor hulle wag, hulle wag op grond van die Here Jesus se onderrig en sy opdragte, julle moet daar wag, totdat God die Vader sy geskenk aan julle stuur, sy gawe, en dan by die volgende vers, die gawe van die Heilige Gees, wat
op die aarde beteken dit vir 'n jong Jood wat nie verstaan wat eintlik gebeur nie, maar op 'n manier by hulle vas, volhard hulle, praat hulle, bid hulle, smeek hulle. En dit so. Toe gebeur het. En die Here sê: "Anton, gaan kyk na Handelinge 2. Gaan kyk wat het die Heilige Gees in Handelinge 2 in 'n getraumatiseerde gemeente gedoen. Waar ongeloof was, is daar nou geloof. Waar daar individualisme was, is daar 'n gemeenskap, 'n gemeenskaplikheid. Waar daar geliefdes, kom ons noem dan status was. Ek weet nou manne beklei met mekaar, sommer nog op pad hier op pad gee sien manne toe, op pad na die hemelvaart, sommer weet ek van gebeur. Op pad soontoe beklei Johannes en Jakobus weer oor wie gaan op die troon sit. Wie gaan op die Here se regter en linkerhand sit as hierdie koninkryk nou aanbreek. So kan ons aangaan. Aangaan, die Here sê sê vir die gemeente, as jy wil weet hoe keer ons die stroom, dan moet jy gaan kyk na wat het die Heilige Gees in mense se lewens gedoen. En ek gaan dit net die week vir jou sê, ons gaan oefen, ons gaan voorbid, want geliefdes, ons praat min oor die Heilige Gees, ons gee te min vir hom die geleentheid, ons gee te min aan hom die erkenning, en ons sê vir hom, Here, asseblief, gee vir ons ook hierdie nuutheid, hierdie andersheid. En ek vraag vir julle nog 'n vraag, en hy sê vir my, nou moet jy baie mooi verstaan, ek wil nie my lewe uitbrei nie, ek is nie die evangelie nie, hy is. Maar ek sê vir hom, Here, gee my nog 'n antwoord. Hy sê, gaan kyk na jou eie tuin. Nou baie van u weet. In ons tuin, aan die weste kant van die huis, staan daar 6 sitrusbome. 4 nakies, 1 limoen, 1 suurlemoen. Die area daar so geseën dat die gras nie in die winter of in die somer, nie in die winter geel word, dit bly winter en somer groen. Die suurlemoenboom vandag, nee, ek gaan nou dit vertel. Toe die eerste suurlemoen dra, het iemand my die raad gegee, ek het dit sommer net kinderlik gedoen. Ek het die eerste suurlemoen gevat en ek het hom aan die Here opgedra en ek het vir jou gesê, Here, ek kan nie dit goed maak nie, ek kan nie die suurlemoen bevorder nie, want ek en hy stoei altyd met die suurlemoene, maar Here, hierdie suurlemoen offer ek aan jou en ek het die suurlemoen in stukke gesny, die dat weet af van jou en ek het hom om die stam van die suurlemoenboom gegooi as 'n offer aan die Here. Daai suurlemoen boom dra dwars deur die jaar, jy kan enige tyd kom plik as jy suurlemoen nodig het. Hierdie jaar het ek foto's geneem daarvan. Ok, Johan het dit per ongeluk nie gekry nie, maar ek het my ander gevat. Maar is dit my foto's, Johan? Dit is my foto's. Maar 'n suurlemoen, 'n nakie oes, wat ek nie vir u kan oorvertel nie. Hoekom stuur die Here my na daai boom? Ek gaan dit baie kort maak. Omdat hy vir my sê, my kind, die gemeente is veronderstel om soos 'n boom te wees. Kyk 'n bietjie die volgende teksverse. Kers, dis wat die Vrydag aan was. Dis die potensiaal wat ons het in die Gees van die Here en in die woord van die Here. Daar kan ons nie as kerk word vergeet dat ons sleg gaan met ons. Ja, so nou en dan raak ons erg bekommerd met die geld. Ons was toe tyd wat ons erg bekommerd was, nou sê die Here ons toe, word 'n bietjie skaam. Kyk wat kan ek vir julle doen? Kyk 'n bietjie daai teksverse, want jy kan dit vir almal opgooi. In Psalm 1 staan daar geskryf en as daar 'n verhouding ook in die jong mense hier wat tog hoor, ek gaan nou nie klaar maak. Vergelyk jy die ongelowige met wat? Wat waai in die wind rond as jy koring uitvang? Kaf. Wat maak jy met kaf? Kaf. Niks. Niks. Maar hy sê iemand wat die Here nie volg nie en wat in sy woord nie sy vrede vind nie, is soos kaf wat deur die wind meegesleep word, en jou lewe gaan nêrens heilig nie. En ons sien dit in die praktyk. Dis nie maar net 'n storie nie. Jy sien dit in die praktyk waar mense hulle hande, waar hulle God se hand los. Julle kinders, my kinders, almal het die potensiaal, maar ons sien dit in die praktyk, hoe dit as mense die hand van die Here los, man, dis net eiwe en pyn
en seer en die mekaar. Ek sê, maar in Psalm 1 sê, by die laaste vers sê, hulle wat aan die Here volg, en man, ja, ek, vir die dochterkie wil ek sommer sê, wie, ek kies sommer vandag saam met jou, maar ek kies sommer namens jou, om net die Here te eer. Want ek sê, iemand wat die Here volg, en wat die Here lief het, is soos een boom by waterstrome. Hy sê dit ook in Esegiel 47, daar so in die middel, Esegiel, lewende water, wat uitvloei in die tempel uit, net in die oostpoort, daar so die kant toe, die kant toe, nee, wat hy lewe bring, en hoe dat daar lewe om die voet. Dit kan ons nie wees dat die kerk, soos die heidene, een karoopbosie is nie. Dit kan nie wees dat die kerk van die Here Jesus, soos kaf funksioneer nie. Geliefdes, ons verteenwoordig een lewende drie-enige God. Of jy op NAPO werk, en of jy hier werk, en of jy in hierdie land verloop, en of jy in hierdie kantore werk, of jy by die bazaar werk, en of jy die vloer kom was na die bazaar. Ons verteenwoordig die Here Jesus Christus is deel van een vrugte boom, een levende boom, een symboliek van vrug en kracht, een symboliek van groei, een symboliek van aantrekkingskracht. Hy sê op die ander nasies, sal kom sit in jou skaduwee, sal kom eet van jou vrug. En ons het daar die geleentheid, jy het skitterend ingeluid in die bazaar, jy moet dit verder net vat in die strate in, en by jou bure in, al vat jy bordje advokale pere, of wat ook al, sê vir wie, ons het soveel vreugde in die gemeente, ek weet jy is die deel van die gemeente nie, ek weet jy groot dan ook nie, ons het soveel vreugde in die Here, ek moet dit net by jou kom deel, jy soos vrug vir jou, al is dit dan ook, symbolies van die vrug van die geest van die Here. Ken jy die bamboes, die Chinese bamboes boom? Het jy al gehoor daarvan? Wie van jy ken het? Want ek het dit nie geken. Vertel ons toe, Bertus, wat jy al gesien? Jy was onlangs in Japan. Ek lees maar net dat die Chinese bamboesboom van 4 tot 5 jaar, as jy hom geplant het, dan het hy van 4 tot 5 jaar geen tekens van lewe of groei, niks. Maar as hy daar wegspring, groei hy selfs in 24 uur 90 cm. Nee? En as aangeteken dat in 6 weke se tyd, het hulle al van daardie bamboesbome gekry wat 27 meter ver groei. Hoog groei. Geliefdes, die Here kom gelyk sy kerk vir jou en vir my met die van 'n vrugteboom, met die van 'n boom wat langs 'n waterstroom geplant is en nou sluit ek af. Wat is die kerk? Wat is ons what, how and why? Die antwoord wat die Here vir ons gee. As jy die volle Pinkster seën van God wil beleef, bid vir die gawe van die Heilige Gees, die uitnemendste gawe, die gawe van die liefde. Dis die enigste onweerstaanbare krag wat Here Jesus gebruik. Die barriere. Dis ook hoekom ons vrydag aand en al die weke voor dit en die maande en jare as die kerk, as die bruid kan voortbestaan en kan leef. En dit is deur ons liefde vir u en ons liefde vir mekaar en ons liefde vir ons medemens. Die gemeente en handelinge Here het by mekaar ingeskakel, hulle het saam nagmaal gevier, Here hulle het saam van huis tot huis beweeg, hulle het hulle besittings met mekaar gedeel, hulle het mekaar sy nood aangespreek,
hulle het van mekaar lief gehad, soos wat U ons lief het. Daarom, Here, wil ons kom bid vandag, dat U Gees reeds in ons 'n verstommende liefde en dankbaarheid sal wakker maak teenoor U. Here, U sit vandag sulke skitterende jong seuns en dogters, skitterende jong mense, hier sit skitterende bejaardes, Here, mense op wie die bloed van die Here Jesus al gekom het, mense wat U verlos het, Here, maar wat nog steeds 'n groot potensiaal tot liefde het. En ons wil kom bid dat as ons die stroom by die kerk wil keer, dan ook, Here, as ons mense wil innooi en wil nader trek, Here, dat hulle sal kan vertel dat ons U lief het en dat ons hulle ook lief het. Here, sien ons asseblief in hierdie volgende paar dae, ook vanaand se funksie met die kinders, aan U al die eer. U is God. Amen. En ons eer die Here wat ons nog vergaan is. Ons sê vir so 'n lief vir hom, dankie. O ja, geliefdes, ons het 'n aanbod vir al die vleis gekry wat in die yskas is, maar ons wil vir jouself dat jy besluit, nee, baie van u weet van die maalvleis, daar's 'n bietjie bors, 'n bietjie sosaties, maar as jy graag dog om ook om julle tog maar vinnig besluit, ek dink ons moet ook kans gee tot so Dinsdag 1 uur, as jy nog graag van die maalvleis verkoop, anders gaan ons dit dan aan 'n individu verkoop teen die besaamse prys. Ons, ons weet wat julle weet, daar is nog, ons wil julle eers daai geleentheid gee. So kom ons sê, van woensdagoggend af, verkoop ons dit dan aan die individu. Sê maar woensdagoggend.
en wil die konstabelies op die mes het. Kom aan die. Dink jy anders dan op die klas? Ah. Staan so net die skriet is hierdie twee mense, ons het nie amper weet nie, ons kan nie, maar hierdie twee mense vir jaar vandag. He, kreeg ek gelijk aan die klas? Thank you.